Hi, onrehabiliteerbare Afrikaner here. So, on the second day of my trip, I left Olifantshoek and travelled south towards Vanwyksvlei, which is between 450 and 500 kilometers away from Olifantshoek, to go and visit the next couple that you will meet in the video. Now, they've been farming close to Vanwyksvlei for a number of years, and they know the area really well. They know the normal conditions and they know what a drought really looks like. This was probably one of, if not the most difficult discussions, chats, interviews I had during my entire trip. When I think back, I think just because of their whole setup, their whole situation, the circumstances that they had to face, and still to have encouraging words and a smile in their eyes was just absolutely incredible. So I've divided this episode up into two parts, just to make it a little bit more manageable and not to be overwhelming. So I hope you'll forgive me for the camera work. I'm not a professional cameraman, and I tried my best to work with what I had, and I didn't want to really edit anything. I wanted you to have the full experience of kind of really being there. So without me continuing any further, let's listen to what they have to say. So, wat doen julle op die oomblik om 'n inkomste te hê om kos op die tafel te kan sit? Ons skryf by oomblik hierdie kospakkies wat ons skryf, waarvoor ons baie dankbaar is. En wat geldelik aanbetref, doen ek hierdie bakwerk. Dit is wat ek die plaasman moet betaal, en dit is wat ons diesel moet ingooi. En so, jy kan nie eers alles dek nie. En die banke eis hulle pond vleis by jou. en waarvan? Ek meen nie ek of hy sal op die straat ook gaan staan en sê, gee vir ons geld nie. Ons is nie daai tipe mense nie. Aan die een kant voel jy verneder, omdat jy op hierdie punt gekom het. Maar jy probeer dit nog vir jouself hou, jy probeer dit selfs vir jou kinders wegsteek. Alhoewel hulle weet ons kry swaar, en hulle staan ook maar net in 'n werk. Hulle kan ook nie vir ons onderhou nie. Hulle het kinders op skool, en my seun het 'n vrou wat hartprobleme het, so ek kan nie verwag hulle moet vir ons sorg nie. So ja, wat doen jy dan? Dan moet jy nou maar probeer bak en so die pot en die kook probeer hou, die belangrikste goedjies probeer betaal, en wat dan nou agterweë bly, moet hulle dan nou maar kom vat as dit nie anders te kan nie. Want wat kan jy maak? Waar jy kan nie geld van 'n bossie gaan afblik nie. En al reën het, ons het nou 25 mm gehad. Dis verre nog nie genoeg nie. As dit so droog is, het jy opvolg reën nodig. En as dit nie algemeen gaan reën, my buurman ook 25 kry, en sy buurman nie, laat dit 'n algehele klimaat skep nie, dan help hierdie kol reën help nie. Dit help net nie. En as dit vandag baie gereën het, en môre en oormôre gereën het, die veld is nie onmiddellik daar nie. Hoe lank neem dit vir die veld om te herstel as dit nou 'n bietjie aanhoudend reën? As jy nou voldoende reën kry met opvolging, dan het jy maklik 'n jaar na 2 toe vat, voordat jou veld heeltemal herstel is.
En dan natuurlijk kom jou probleem is nou om nou weer jou kudde op te bou. Tot jou vermoë wat jy nou weer normaal kan lewe. So dit vat 'n rukkie. Dit gaan 'n rukkie vat, want hier baie bossies en graspolletjies en goed wat totaal vrek is. Jy weet, as ons nou hier buitekant, ons het hierdie indringerboom, hierdie prosopis. Van hulle vrek by my. Nou as 'n prosopis vrek, dan moet jy weet, daar is dit ontsettend droog. En dit is die punt. Al kry jy ook 10 duim reën per dag, gaan dit nie onmiddellik ons situasie. Ons sal ten minste, die minimum is 2 jaar, voor jy weer normaalweg kan boer. Dis nou as dit goed reën en As dit dit hou goed aan reën. reën en dit opvolg reën aan mekaar. Wanneer laas het julle reën gehad? 4,5 jaar terug. Ek praat nou nie van druppeltjies op die dak nie. Ek praat van ordentlike reën. Hoeveel reën wat is julle normale reënval? Hy wissel van jaar tot jaar, 200 mm, miskien 'n bietjie meer, baie jare minder, maar hy het daarom nog altyd so net voor jy nou dink, nou is alles tot nie, dan kry jy weer 'n bietjie reën. Dan is die veld nie heeltemal vrek nie. Maar soos nou wat ons 4 jaar gelede goeie reën gehad het, as jy op die bossie trap jy hom plat, hy breek onder jou voet en hy's kirkoring droog. En ek sit met die probleem met my sig en goed. So sy sê ons het 500 oeye gehad. 280, daar het my probleem eintlik begin. 280 van my oeye met marklammers is gesteel. Veediefstal was by my, hulle kon niks uitrig hê, al my merke en tatoeëermerke is afgesny. Hulle het die saak gesluit, ek sit, die skaap is weer herverkoop. En toe was dit vir my noodgedwonge om van my kudde oeye te verkoop, net om 'n bietjie kontant in die hande te kry, want ek moet ook voer koop vir die diere wat oorgebly het te swaan. En toe tref die noodlot ons nou regtig. Toe begin 'n vrek ons skaap aan kopersulfaat vergiftiging. Hulle kom stap aan na die voerbakke toe. Dan slaan die ooi net om, dat hy vrek. En ons met die veearts gepraat en hy het vir ons die voorskrif gegee wat ons moet toedien. Dis nou sinksulfaat in die water en ons moet alles van die veld af onttrek. En toe ons nou alles nou nagaan, toe het ons hierdie bietjie skaap wat ek oor het 27 aandeel ooi. Dis al wat ek. So hierdie droogte, ons kom deur 'n droogte van 78 af, toe ek en sy getroud is, het ons 11 jaar droogte gehad, maar hy was nie naaste by, soos hierdie huidige droogte wat ons nou het. Dis die eerste droogte vandat ek begin boer, wat ek nog net te doen gekry het, is hierdie droogte. Wat maak hom anders? Hoe bedoel jy? Wat maak hom erger as die vorige ene? Nee, dit is nou maar, die reënval bly weg. Soos ek sê, daai 11 jaar het ons dan so af en toe 'n bietjie reën gekry. Ons het subsidie van die staat gekry vir voer en goeder. En dit het ons redelik gehelp en deurgedra deur daai droogte. Maar hierdie een dis die ergste een wat ek nog beleef het. Ons het nou 'n bietjie hulp van die staat gekry, wat na my mening nog nie voldoende is nie, maar ons sê dankie vir wat ons kry. Maar soos ek sê, veediefstal, siektes wat nou opduik in daai goeders, dit is 'n ongekende droogte hier.